Hele, kijk eens terug met nog een deel van mijn fancels pakkie. Mijn groot fancels pakkie. Nou, ik heb nu sommer weer van die goed uit die volgende zak uitgevat. Van die zakken raas te veel. Zo, so, het weer eens. Hier is 4 dots, een ietsie anderste en 2 kruisie steek. Zo. So. Weer eens een kruisie steek vir laaste hou, vir inkeis daarvan julle is wat dalk nie die kruisie steek wil sien nie. So, kom ons doen die eerste ene. Hy vol, so'n bietjie groter, of groter is die ander. Ons kyk. Wat is in die sak? Wat se ene is dit? Want ek kan nie onthou nie. Oh, it's a special shirt. Okay. What's a special shirt is dit? Dit lyk nou glad nie 'n klokkie nie, hoor. Ons kyk. Okay. Saam met hom kry ons groen skinkbordjie. Ons werk in ons pen. Net wat ons nodig het. Ons kry ons dots. Oh, is die mooiste dots in wat ek kan sien. En daar is die print. Oh, dis mooi. Ok, ek het nie gedink sy gaan so baie dots op hier nie, hoor. Dis, so te sê, a full dot. Ek dink ek moet julle ook so'n bietjie opperskuif. Nou, gaan gaan aan. Het ek net soveel as moontlik van die dot kan inkry. Kyk, kom ons skuif net so'n toe. Sorry julle. Een dag gaan ek hierdie angles reg hê. Maar ok, daar is het. Is het 30 by 40. En, dit is so te sê, wat ek sê, a full dot. Dit is net haar, weet haar lyf. Haar, ja, wat jy nie dot nie. En haar oog, en haar mond. En ek hou daarvan. Want dit is bitter min wat hulle eilink a mond en a oog reg kry in a diamond painting. Maar, kyk hier so. Ek sê vir sien julle, dit is so goed soos een voldaad. Ek hou daarvan. Oh, ek dink het gaan super moeilik as het klaar is. Ok, kom ons maak haar net toe. Sy, het is net van hierdie babbeltjies ontsla raak, het sy lekker rustig kan raak. Sy, sien. Alle is al klaar lekker plat. Dis en ek kan julle al beter sien. Ek het nie my maatband uitgehaal nie. Gelukkig is hy baie naby. So, kom ons kyk. Ons nou 30 by 40, maar ons weet ons nou dis nie. Een regte 30 by 40. Dis 24 cm by 34 cm. Ok. Glad nie by het nie. Sy gaan nog steeds gorgeous lyk. Sy het 11 verskillende dots. Dit is nogals baie. Huh? 11. Ek dink is baie. Maar hier is so'n special shapes in. Kom ons kyk. Sê julle. Ek gaan moet my ear smashing the special so. Ok, 13, en daar is nummer 13, ok, kom ek buiten hoeveel die blauw is, sien, hierdie is ook amper soos een babbel, want hy die verskrikkelijkste, mooiste blauw, maar in die gewone, dan een bietjie groter, en dan nie heel groot, of groter, verstaan? Ek weet nie of julle so lekker die kleren kan sien, ek dink so, ja, ek mal oor hierdie blauw. Die blauw maak my gelukkig. Ok, dan het ons nummer 1 is die swart en dit is 310 hoor, maar dit is gewone dots. Dit is nie die special shape swart dots. Nou, betekent krim is ons van die swart gewone dots by jou special shapes, maar hy is net glad rond boop. Hy het nie die diamant snijkies nie, nou hierdie het, so hierdie is
gewone 310 wil ik amper sê, ja. En dan het ons die mooiste pink, so lichte pink, en een donker pink, en een mooi pers, en is hierdie zwart kristals. Lyk so, hulle lyk het een bietjie meer grys. Nou, grys kristal. Hoe daar een het. Met die leerien kan hoor. Dan het ons die saaikie vorm, die deurskynend met die IB laagje op. Oh, kijk hoe mooi is dit. Wow, dit is die pers ene. Ook die saaikie vorm, kijk hoe mooi is dit. Oh, gorgeous, gorgeous, gorgeous. En dan het ons twee pakjes van hierdie, wat jullie weet ek mal is oor. Hy is so pink en dan oranje. En dan het ons hierdie, wat ons die slag, ek het dit laas gehad in my sonneblom notenhouwerkies. Nee, die geel so lang saaikie vorm. Oh, dit is mooi. Kijk daar. Dit lyk soos een, amper soos een skulpie. Maar dit is so geel parel. Oh, shucks, dit is mooi. En die driekies gaan nie so kom. Oeh, ek gaan een smash in the specials hou op my eie. Want ek gaan hulle allemaal doen. Oh, ek love it. Dit is, wow, dit gaan gorgeous lyk. Soos een gorgeous, hierdie is nou. Hierdie gaan soos hier so kom, en daar, en daar. So oor as die by haar haare in, kom dit. Wonder waar kom die groot of die lang is? Ek dink hulle is hierdie. Dis nommer. Nommer 9. Ja, dis hierdie. Oh, julle. Gorgeous. Oh, kan nie wag om dit te doen nie. Ok. Die blauw is mos uit die agtergrond. Pretty, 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 pretty. Ok, ek hou van die ene. Ok, ek kan dit nou nie hierdie kant langs aan my sitte, want Chloe lee langs aan my in haar bekie. So kom ons sit dit die kant. As hy. En dan kom ons vir die volgende dikke. Of dikker ene. Ok. Hy het ook, ek dink, een tweedehandse sak. Maar dit is ok, ek gee nie om nie. Langs het my daad net by my kom. Hy het een sachter canvas. Meer, weet, bygebare canvas. Ok, hy is een vol daad. En hy lyk na mooi print, he, maar weet jy wat het is, he? Die printjie is ook hier die kant, he. Ok, ons gaan nou sien. Dit is een prijs. Ok, ons het ons grinskingboordjie, ons wax en ons pen, het wat ons nodig het. Ons het baie mooi dots. Ok, en dit is een 30 by 30 ding. Dit is die voelkie. Dit is mooi. Denk julle nie, dit is mooi nie. En dit is so, dit gee my so watercolor verf effect. So ek het gedink, dit kan dalk mooi lyk. In die 30 by 30. Ek het gedink dit kan werk. Oh, dit is so mooi. Ook al lief die kleere hierin. Dit is gorgeous. Ok, kom ons maak om gegoed. Hoe is dit die print gaan jy dit nie meer sikkel hier op die print. Jy kan als sien wat jy moet sien. Kom ons kyk of ek vir julle kan wys. Is ons gelukkig en dan kan ek vir julle mooi wys. Wonder of hy nou vir julle wys, maar ja, jy sien alles. Hy het 24 kleure in, ne? Sy simbole is als alfabet en hy het DMC kodes bargain. Kyk, kom ons kyk. Hy is sekere 25 by 25, maar kom ons kyk, miskien is hy 24. Ok, hy is 24.7 by, oh, daar is my blind,
24.7 centimeter. En ek gee nie om nie, want hy is nog steeds so mooi. Oh, love dit. Ek dink regtig dit behoort mooi te lyk in die grootte. Ek dink omdat dit so 'n watercolor is, verstaan. Ek dink dit kan dalk help. So kom ons kyk na sy mooi kleure. Baie keer is toch net die kleure wat my aandag vang en dan besluit ek, okay, I want it. 24, okay. Ons begin by nummer 1. Oh, kyk hoe mooi pers. So, kyk hoe mooi pers en hy geel. Kyk hoe mooi lyk het langs aan mekaar. En dan het ons 'n klein bietjie swart. Is mos 310, ja. Klein bietjie swart. En dan 'n grys en dan 'n rooi en 'n mooi amper so vuil pink en 'n mooi groen nog 'n mooi pers dis so oranje en nog 'n mooi groen en nog 'n mooi geel wat is dit bruin blauw en hier is een baie lichte bruin beige kleur en hier is soos een brik kleur ja, ek weet nie hoe anders om het te beskryf he. En nog een bruin lichter bruin en hier is een donker bruin kyk hier die mooi groen en mooi blauw en nog een mooi groen. Oh, jylle, gorgeous. En dan toos nog so'n pinkerige, peacherige kleur. En wat is hierdie? So nummer is dit. 22-3756. Ja, sy minterige kleur. En nog so'n geelerige mosterdige kleur en dan 3865 ons of white. Oh. Sien die probleem met hierdie wat ek so die pakkies oopmaak nou, is dat ek wil hulle almal doen. Soos nou. Maar my tyd. Julle moet daar vir my 'n ryk man stuur asseblief dat ek kan by die huis bly net daar. Maar hy moet net die geld stuur. En jy gaan sê, jy moet my bly. En jy mag kracht vir my nie. Ok. Daai ene is klaar. Kijk, kom ons doen een dinnetjie. Een dun enetjie. Wat is in die dinnetjie? Oh, ek dink dis nog een van daai klein bubble paintings. Ja. Is jou aapie? Is dit nie net cute nie? Ek hou van hierdie kleintjies. En snaaks genoeg, ne, is hulle so klein. Maar wie jou baie kleure kry jy hierin? As jy wil dots by mekaar maak, jy weet, extras, vinnig jou kristal extras opbou, ne, is hierdie die type dots wat jy moet koop. Kijk dit hoe cute is hy. Ach, ek dink het gaat so mooi lyk, moet ek wys vir julle, want dit is so goed so vol dat. Sien julle? Dit is regtig so goed so vol dat. Jy dat nie in reguit lyne nie. Jy hoef jy nie te worry dat jou lyne reguit visie. Ok, hulle sê hy is 18 by 18, maar ons weet mos nou, hy gaan kleiner wees. Hy is 14.7 by 14.9. Ok, so hy is hier heeltemal vierkantig, he. Dan kry ons ook by hom, ons groenskamboortjes, waks in ons pen. En kom, ons kyk ons mooi dood. Ek gaan vir my van die klein flipvals kry vir hierdie. Denk jylle nie, 5
Denk jy hy gaan te groot wees vir 'n A5? Ek moet toch kyk. Nee. Ja, nee, nie A5 nie. Ek jok. Ek het ook beteken dat jy mekaar moet, wat se kan die A's gaan vir 'n groot en 'n kleintjie. Die klein, die halve A4. Daai. Nee, jylle weet ons nou al hoe om Tanya te praat. Ok, ons sakkies, nee, het ons nou ons canvas nommer op, en dan is jou symbole, omdat jy het nie een legend by die goeikies, ek bedoel, vader, te soeklin. So, jou symbole is op jou pakkie geprint. So, kom ons kyk hoeveel het hy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. De 11. 7, 8, 9, 10, 11. Ja. Ok. En hy het van 1 tot 7 en dan A, B, C, D. Dis jou symbole. Ok. Kom ons kyk. Nou is mooi dat. Sit hier die mooi die kleerkristal in die gewone grootte. Een bykie groter en groot. Ek love hierdie kristals. Hulle lyk letterlik so stikkies glas vir my, regtig. Ok, dan hierdie is een bruin kristal. Is een donkerder en een lichter ene. Dan is een apie. Soos wat bruin is. Kijk, dan het ons... Dit lyk vir my soos 'n peach kristal. Weet jy of mense 'n peach kristal kry nie, maar dit lyk vir my of dit is lig te bruin. En dan het ons hierdie, ek seker van dit is ook 'n tipe bruin kristal. Toe kyk hierdie mooi. Lig te pink. 'N donker pink en 'n groen en 'n donker groen. Dit gaan so cute lyk. En hierdie, ne? Hierdie donkerpink is B. Ne? Ok, daai is alles wat ons kry. Sien jylle? Dis baie. Ons het 4 van hulle nodig. Want, hulle kom daar in sy mond. Ons het net 4 nodig. Ons het so baie gekry. Dit is die selfde met A. Kyk, allemaal van A wat ons gekry het. Ons het 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 6. Ons het 16 van hulle nodig. That's it. So, as ek vir julle gesê het, as jy wil extra's by mekaar maak, ne? Hierdie is dan die paintings wat jy moet kry. Ok. Ons maak hom toe. Kan hy optaal. Dan het ek nog geplat. Ek wonder of dit nog so eniekie is, maar toch voel hierdie ene langer. Ook is dit nie nog so kleinkie nie. Ek kan nie onthou of ek nog kleinkies gekry het. Oh, ja. Ek het. Hy het net sy dots verloor binnen in die sakkie. Ok. Ons kry by hom ook een groenskinboorkie, wax en pen. En wat sien is dit? Oh, dit is die eil. Kijk hoe mooi. Oh, ek love dit. Ok, hierdie ene is een gom. Lyk asof hy so bykie, ok nee, maar hy is nog steeds stikkie. Ja, nee, hy is ok. Hy het party plekke wat een bykie meer blink as die ander. Maar dit is ok, hy is ooral stikkie. Dit is die belangrikste. Ek gaan nie die gom sien as die daads op is nie. Die gom moet net hulle werk doen. Ach, jylle, dit reen. Heerlik is op by ons. Ons blommiekies gaan so bly wees oor die reen. So. Daar so is my eilkie. Denk jylle nie, dit is te cute nie. Ek wees vir jylle een bykie nabij. Kijk hoe mooi is sy. En sien jylle, dit is regtig. Dit is een voldaad. Een vinnige voldat. Hulle sê ook, dit is een 18 by 18. Ok, ons sê dit is
14,8 by 14,8. Okay, so hierdie is 'n vierkant. En dan kom ek kyk haar dot. Ooh. Gaan ons 'n mooi pinke in wees. Sien, kyk al hierdie kleure. Hierso is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dit is 18 verskillende dots in die dingetje. 18. Can you believe it? En hy is ook, hy het moes die canvas code op, en dan sy nommerkies van 1 tot 7, en dan A tot 4. Oké, okay, ek skiet moes nou tussenin, maar ja, alfabet, oké. Okay. Kijk, ek het weer, ons kleerkristal, en die gewone, en een bykie groter, en dan het ons die mooiste pink, op nou dit wys die kleure reg, in een gewone, en een groote, het ons een rooi, en een groote, en die gewone, hy het baie van die, ek het hierdie pinkse, ok, hy is net op 'n ander plek, maar hierso is hierdie pinkse middelste ene, ok, want ons een geel, mooi geel, en dan is die kleerkristalse heel groote, en dan het ons een ligter geel, en dan is die swart. Hierdie is ook die swart, nee, ja. Hierdie lyk vir my na die swart gewone 13, ja, want hy die diamant vormpie, hy is nie die smooth nie. Ok, en dan het ons een groter 13. En dan het ons een lichte pink en een groter, en dan een lichte geel en een groter. Ja, en dan het ons hierdie so'n geelerige, breinerige kleur in een gewone en een groote, en dan het ons een baie lichte, baie, baie lichte pink, en dan het ons die middelste groote van die rooi. Oh, so jy het die deurskynend in drie verskillende grootes, jy het die pink in drie verskillende grootes, jy het die rooi in drie verskillende grootes. Ja, en jy die geel in drie verskillende groottes. Wow! Oh, jylle, ek dink dit gaan super mooi lyk. Denk jylle nie so nie? Ek hou van die kleintjies, ek sê jylle. Hulle is net super mooi. Ek gaan vir my moeder een folder kry net vir hulle. Net is uitfigure wat sy A dit is. Partykeer net, partykeer. Sla die blond my ook maar net. Ok, dan het ons ietsie anders. Dit was net vir my super cute toe ek het gesien het. So toe besluit ek moet dit hee. En ek denk ek gaan definitief iewers in my huis laat staan. Ek sal dit miskien net ophang hee. Maar hy het eers laat staan. Nee? Ons kry saam met hom, ons groen skinboordjie, ons wax en ons pen, en een toukie. Dit is veronderstel om op te hang. En dit is net so een touw. Een touwtoukie. Ja. Ok, sit hom net weer. Nee, ek wil hom nie daarin sit. Ek gaan hom verlos en sit, want ek sit nie dit daarby. Ok, so is ons toukie. En dan ons dots is 3. 3 kleure. En dit is so 'n grys blouerige kleur. Wonder nou of hy vir julle gaan dit wys. En dan so 'n dowwe vuilpers kleur wil ek amper sê. En dan daai saaitjie, goue saaitjie vorm. En daar is dit. My dog is not spoiled, I'm just well trained.
Dis a fight as a big Larry Co. Sê sy bieda herfie? Sy het my net goed geleer. Denk jy nie, dis cute nie. Ek dink dis super cute en ek bedoel, dit is nie baie wat jy daad nie, rechtig. Maar dis nie vir my, dit was net vir my cute. Ek dink het gaan moeilik met al die daads op. En dit is so, of ek sê plywood, is nie baie dik nie, sien jylle. Maar dit hoef nie baie dik te wees nie. En dan jou toukies, jy kan het of ophaal, maar ek dink ek sê het iwis laat staan. Ek weet, ek sal nog besluit. Maar, jy het net jou drie kleren. En 2 en 3, en nummer 1 is al jou geskryf, nummer 2 is die poote, en dan nummer 3 kom hier binnen in. Ok, sien, so het nog pink paars poekies ook vir my dochterkie hond. Sien? Ek dink dit gaan so mooi lyk. Ek dink hier is, ek gaan dit bere nie, ek dink ek gaan dit nie doen. Dit is so mooi. Ek het net, dit was net, dit het my laat smaal toe ek het sien. Toen dacht ek, dit pas in my huis. Van Kroek en Ooster hier langs aan my. Sy is in beheer. Ok, ek gaan dit so maar weer. Net hier in sit, dan is alles vir mekaar. Ok, want hier so is nie een canvas nommer op wat ek kan probeer match nie. So, is daai. En dan, kom ons by ons twee kruisies teken. Kom ons vat, gaan my die in het boel hee. Wat is dit, wat is dit, wat is dit? Kom ons kyk, kom ons kyk. Ek dink, dit is ook een kleinkie. Ja. Ek hou van die kleinkies. Ja, dit is ook net een kleinkie. Ok. En dit Dit is een Joy Sunday, ne, want ek kom hier in, en jylle weet moes nou, dat hier achterop, gee jylle veel mooie instructies, jylle wees vir die verskillende type steke wat die mens kan kry, as jy klaar is, hoe jy dit moet was, al soke dinge. Ek love die pakke. Ok, dan. Daar is ons prentjie. Kyk hoe mooi is dit. Weer eens, dit is nie baie groot nie. Ek het net lis gehad, dit was net vir my mooi. Kyk with love, denk het hoe mooi gaan dit my koffie ene lyk. Dit is 19 by 22 cm. Sy naam is Love Cake. Dit is ook een 14 count, so dit beteken jy gaan met 2 strengjies werk. Ek love dit, dit is so mooi. En, as jy die prentjie so kyk, kan jy duidelik sien, mens gaan weer backstage om te doen. Maar ek ging nie om nie. Jy weet al hierdie love, wat met die swart lijn om is, die reguit lijne, wat omkom, dis backstage. En hierdie raspberry wat hier le, al die swart, is backstage. Die blaar, die haarkies omkring, al hierdie reguit lijne by jou kap, kyk hou oor. Al hierdie, as ons hierdie gaan dat, dis die kyk with, dis backstitching. Hier op die icing van die cookie is backstitching, daar roos gedeelte. Jy gaan baie hier op backstitch doen. Maar dit is nie moeilik nie, hoor. Ek het nou al video's gekyk van mense en dan sien hulle backstitching, en dan sê, oh, is backstitching, wat. Maar dit is nie moeilik nie, dit is reguit stekies wat jy maak. Ek geniet dit, ek hou daarvan. Wauw, hier is baie kleren. Hier is 27 kleren. Oeh, mense. Ok, hier is anders die ene. Jy het vol kruisies, 27 kleren. Dan jy French knots in 2 kleren. Jy het 'n 3/4 steek in 2 kleren. En dan jy backstitch in 2, 4, 6 kleren. Holy moly. Kan so'n klein dingetje nou so baie verskillende goed in hee. Ok, die backstitch het ek verwag. Die French knots maak nou vir my soort van sin. Want dit is die wees ek met my vinger. Ek moet vir my een wees dingetje terug. Ek moet wees met my skêr.
dis die confetti gedeeltekies, die. He? Dis als jou French knots. En dit is ook nie moeilik om te maak. Hulle wys vir jou baie mooi hoe jy dit moet doen ook as jy nie weet hoe nie. Maar, waar is die 3/4 steek? L en Q. Oh, ok. Dit is in... Waar is miske? Daar, in daai. Nee, met die punte wat so afkom, daar sal jy 3/4 steekies doen. Want dit is nie... Ok, dit maak sin. En dis ook nie so baie plekke wat jy dit gaan doen. Ok, dit gaan een lekker een wees om te doen. En weer eens wat ek van hou van hierdie, nee, hierdie patrone, is dat, as jy hom klaar gedoen het, nee, het jy nog steeds die patroon. Het al jou DMC kodes, jou steke, jou prentjie van hoe dit blyk, en jou patroon. So jy kan dit nog 50.000 keer doen as jy lus het. Jy hoef dit net een keer te doen. Kijk, kom ons kyk. Oh, kyk die mooie kleure. Sien jylle? Dit is sulke mooi kleure. En die ander kant. Ons kyk, ek het so wys. Ek dink die lig is dan dalk beter. Dit is so super mooi. Daar van al die tinke. Ok, nou weet jylle mos nou, kry jy jou 2 naalde hierby. Daar is hulle. Jo, dit is mooi. Dit is die mooiste, mooiste kleure. Ek love hierdie 2 kleure. Dit is mooi. En jy het nie baie nie, want ek bedoel, dit is een klein dingetjie. Die meeste van hulle het hier net 1 stringetjie gekry. Maar ek weet nie meer as dit nodig nie. Oh, dit is mooi. Ok, kom ons kyk. Nou is canvas. Daar is ons canvas. En weer eens, hy is lekker omgekap. Hy is stijf, maar hy is nie so super stijf nie. En hierdie werk ek, ek werk in my hand met hom. Ek sit hom nie in een hoop of in een raam of iets nie. Ek werk met hom so in my hand, want hy is klein genoeg. As ek miskien hier so kom en ek sien ek kan hom nie lekker vast hou nie, dan rol ek het. Dan hou ek het vast. So, ja, hierdie kleinkies in my hand. Die print, die simbole, is heel duidelijk, hy is baie mooi binnen in die blokkie ingeprint, verstaan? Ja. Oh, ek sal nou like om die ene te doen. Dit is vir my altyd so lekker om dit te doen, he, as jy, want as jy kyk na die prentjie, so jy moet sy simbole, dan, lekker moes hy nie baie mooi nie. Wat jy gaan mee, verstaan? Hierdie lyk so bont en ja, en dan op die oond gaan dit so mooi lyk. Oh, ek hou daarvan om dit te doen. Ek sê julle, ek sê julle. Ok, dit is nummer 1. Very, very, very pretty. I like it, I like it, I like it. Kijk. Ons sit om so met daar. En dan nummer 2, ons laaste ene. Wat is hy? Hy is ook definitief 'n kleintjie, maar ek dink hy sal een bietjie groter is daai ene, ja, is groter. Okay. Weer eens in ons lekker sakkie. En dit is ons theekoppie. Japanese teacup. Is mooi, nê? Ek hou daarvan. En weer eens, dis is hierdie ene ook. En nou nie vir julle, maar die wit gedeeltes ga jy mos nou nie, dis so partial, ne, jy gaan nie die wit kruisie steek nie, jy gaan nie daar wat die symbole is, as jy mos nou wil, as jy nie hou van hoe dit lyk, sonder, ek bedoel, al hierdie lyne gaan weg as jy dit was, alles, hierdie, dis een skoon stuk lap as jy hom klaar gewas het, net jou kruisie steek bly oor. Maar as jy nie hou van die manier wat dit mos nou lyk nie, dan kan jy wit vat en al die agtergrond kruisie steek. Maar ek doen nie dit nie, want dit pla my nie. Dit lyk nog steeds vir my mooi.
Oké. En ek dink die teacup gaan ons dieselfde wees. Sien julle die wit? En weer eens, hierso is ook baie backstitch. En as ek die dinge so kyk, dan lyk het vir my, hier gaan ook French knots in wees. As ek kyk na die sneeuw vlokkie goeikies hierso. Het ek so een idee, dat hier gaan een backstitch op wees. Maar is dit nie mooi nie? Ek sal moet definitief, want het lyk vir my, ek het een thema soort van hierso. Dus als God, wat in my kombuis sal moet kom. Koffie, thee, jy weet. Ok. Hier is 33 kleren in. Ja. 2 kleren French knots en 2 kleren backstitch. Ok, dit is glad nie so moeilik. Jy het baie backstitching. En jy kan het ons nou sien, want ek bedoel, alles word omlijn. Alles. En alles wat omlijn is, is backstitch. Maar dit is nie vir my issue nie. Glad nie. Oeh, kyk my mooie kleren. Hy gaan ons nou nie helder kleren heen. Die prentjie sê ons nou vir jou, hy gaan nie helder kleren heen. Maar, ek hou nog steeds daarvan. Kijk, wys hulle vir jou so. Mooi. Pinke, perse. Dit is so super mooi. Ok. Ons het 2 pallets. Ok, hierdie eniekie het net soos die witte en die beige. En dan ons doen die kant. En hy het weer die bruine en oranje's en groene. Ek dink, dit is die donkerste kleur, hierdie ene. Is een verskrikkelijke mooi blauw. Dit is so mooi. Ek hou van die kleren. En dan kry ons natuurlijk ons 2 naalde. En ek dink ek het vir julle gesê nie, maar die ene is ook 'n 14 count. Hy het ook, so jy gaan met 2 strengjies werk, en hy is 28 by 21 centimeter. Nou, weer eens, ek dink dit is die hele canvas. Ek dink nie dit is daai gedeelte nie. Canvas is lekker omgedop, so hy gaan nie uitrafel nie. Hy is baie mooi geprint. Baie mooi. Hy is binnen in die blokkies. Ek denk ek het eniekie al gehad nou wat ek aangewerk het. Was het nou my vroukie wat klaar is, of is het nou die ene waar ek nou werk? Wat betek keer is het asof die print so oor 2 blokkies is. Ek het nie lekker, verstaan? My hierdie print is baie mooi. Very pretty. Ok, kom ons kyk, net so vir interessantheid. Wat is, hoe groot is sy? Ja, sien hy is 20.2 centimeter by 16.7 centimeter. Is sy rampie. Maar, ek sal hom definitief nie so knip nie. Dit kan jou miskien help om een raam te soek. Maar as jy hom ons nou was, dan verdwijn al hierdie ook. So dit maak het lekker om te raam wat jy te rand. Verstaan? Ding is net om altyd een raam te kry wat hierdie grootte is. Dit is die ding, want ek sal nie graag een kruisie steek wil in een raam sit sonder glas nie. Nee, want hy gaan vuil raak. En ek gaan nie daarvan hou nie. Maar, daar is ons pakkie. Denk julle nie, dit is super oulike goed. Ek dink so. Ek hou daarvan. Maar dis kom ek het gekry, het ek daarvan. Maar dis ook het gekry nie. Stupid Daniel. Maar in any case, baie dankie dat jylle saam met my pakkie opgemaak het. Ek dink daar is omtrent nog so vir 3 video's nog van die pakkie oor. Soos het nog nie klaar is gesien nie. Maar ons het al oulike goed gesien. En ek het baie lus om hierdie te doen die naweek. Baie. Soos in baie. Maar so kyk.
Hang het af hoe bezig jylle my hou. Want jylle hou my baie bezig. So, jylle moet. Oh, onthou, ne, onthou. Alles wat ek hier links nog voor kan opzet, is onder hierdie video. Want ek sien, ons het nou baie mense op die fansels koop. Jong, ons vat in ons is. Ons het ding wil hee, maak ons een plan. So, onthou, links onder in die video, kry vir jylle. Sê daar een bykie, het jy van jylle al een kruisiesteek bug gekry? En probeer. Ek moet jylle sê, hy het my. Hy is soos die dot bug. Hy het my. En ek hoop jy hy los my nie. Want ek het nog baie om te doen. So, ok, ek het genoeg nou ons gepraat. Jylle moet, lekker dat en lekker kraaf. En dan sien ek jylle in die volgende video. Bye bye!